Hallo, ek is Philip en hier is my getuienis. Met trots geborg deur Henia Truck & Trailer Spares en Hydraulic Koop. My ma en pa was geskei toe ek baie klein was. Ek kan dit actually nie onthou nie. Ek is so 1 of 2 jaar gewees. My ma het 'n ander man gevat, my pa het 'n ander vrou gevat, so ek het stiefouers gehad. En ons allemaal weet, maar die dinge wat gepraat word van stiefouers, het is nie so lekker om stiefouers te hê nie, vooral as hulle ander kinders het, soos in my geval, is my stiefma. Ek het haar vergewe, maar ja. Soos my stiefma het ook twee ander seuns gehad en ons was baie, baie sleg behandel omrede. Ek kan sê daar 'n bietjie jaloesie was, glo ek. Dinge wat ons beter kon gedoen het, of in daai lyn in kan ek sê. Ek glo van my pa se kant af het hy haar kinders ook 'n bietjie sleg behandel, so dit het maar afgekom op ons. Ek het nie skool klaar gemaak nie, omdat ek 'n meisie en ek het dagga begin rook, ek het sigarette begin rook op 'n baie jong ouderdomme. Ek was altyd tussen ouer vriende gewees as ek. Ek was ook maar stout gewees. Ja, so ek was maar altyd met ouer vriende te doen, so ek het geparty en later het ek dwelms begin gebruik. Ek het nie meer skool toe gegaan nie. Ek is gedop en as gevolg van dit het ek besluit ek gaan skool los, want ook my vriende los skool en ja, later het my lewe bestaan uit ek dwelms, drank. Ek kon nie meer gaan slaap het as ek nie iets gedrink het nie. Ek het actually gedrink en na dit het ek of eers begin drink en toe het ek begin dwelms gebruik en al daai dinge. Soos julle seker sal weet dat dit begin maar by 'n sigaret, dan gaan jy oor na dagga toe, drank en later rook jy tik en mandrax en al daai dinge. Ja, en ek het nie meer uitweg gehad. Ek het niks kon my gelukkig maak meer nie. Niks was net meer vir my genoeg gewees nie. Ek het teruggeval in depressie. Ek het nie 'n ander keuse gehad as om my Bybel op te tel en 'n bietjie my Bybel te lees nie. So ek het elke aand het ek my Bybel gevat, ek het my Bybel gelees, ek het gebid en die Here het begin my aanraak, die Here het my begin verander, die Here het begin praat met my. Ek het op 'n stadium gekom dat ek het mense gevra hulle moet my doop, mense rondom my, ek het hulle gevra hulle moet my doop. Op die ou ende het ek myself gedoop in 'n bad in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ek het alles van my wou net na die Here toe gaan. Ek wou net die Here begin dien, want ek het gesien dat daar is werklike God, want ek het die keuse gemaak dat ek gaan vandag af glo dat daar is 'n God en ek het begin net doen wat die woord vir my sê en ek het hoe meer ek gelees het, hoe meer het ek hierdie dinge in my lewe ingesien en ek het nou die dag het ek weer 'n video gekyk dat waar hulle sê dat hoe meer jy die woord lees, hoe meer kom jy agter dat jy is besig om jouself te lees. Jy is besig om hierdie wêreld van jou te lees en dit alles het net vir my sin gemaak. So ek het besluit dat ek is dien voluit die Here. Of ek my twyfel het weggeval in die Here, dat ek het geglo dat daar is 'n God. Daai twyfel het weggeval dat daar is nie 'n God nie, of is daar 'n God? Dit het weggeval en ek het begin weet daar is 'n God en ja, so het ek na hom toe gedraai en op die ouende ek het 'n goeie werk gekry, alles het goed gegaan en ek het weer teruggeval met drank en dwelms weer begin gebruik en ek het
hier naar School of Fire toe gekom. Hier is ek weer recht gedoop. Ek weet tot vandaag nog nie, is dit recht om jezelf te doop nie. En ja, ek verdien vandag die Here, ek is vry van alles, ek rook nie, een sigaret nie, ek drink nie, ek wil vandag net mense vertel van hierdie wonderlike lewendige God wat ons dien, en ja,